Die verbruikerspersepsieproses verwys na hoe individue stimuli soos bemarkingsboodskappe, produkkenmerke en ervarings interpreteer en sin maak. Hierdie proses behels verskeie stadiums wat 'n verbruiker se houding en gedrag teenoor 'n produk of handelsmerk beïnvloed. Komponente van die verbruikerspersepsieproses: blootstelling. Die verbruiker word bewus van 'n stimulus soos 'n advertensie of produk deur verskeie kanale soos media, uitstallings in winkels of mond-tot-mond reklame. Verbruiker se aandag word beïnvloed deur faktore soos die frekwensie en tydsberekening van blootstelling. Aandag. Die verbruiker fokus selektief op sekere stimuli terwyl ander ignoreer gebaseer op faktore soos relevantie, belangstelling of nuwigheid. Bemarkers gebruik tegnieke soos opvallende visuele elemente, pakkende slagspreuke of emosionele appelle om aandag te trek. Interpretasie. Verbruikers ken betekenis toe aan die stimulus gebaseer op hul vorige kennis, ervarings en verwagtinge. Faktore soos kulturele agtergrond, persoonlike waardes en sielkundige toestand beïnvloed hoe 'n individu 'n boodskap of produk interpreteer. Behoud. Verbruikers stoor inligting oor 'n produk, handelsmerk of ervaring in die geheue wat toekomstige besluitneming kan beïnvloed. Handelsmerkherroeping en herkenning is belangrik om te verseker dat 'n produk onthou word wanneer nodig. Waargenome waarde en houdingsvorming gebaseer op blootstelling, aandag en interpretasie vorm verbruikers menings en houdings teenoor 'n produk of handelsmerk. Hierdie houdings kan positief, negatief of neutraal wees en sal die waarskynlikheid om 'n aankoop te doen beïnvloed. Die verbruikerspersepsieproses vorm hoe individue produkte of handelsmerke waarneem en evalueer. Bemarkers kan verbruikerservarings verbeter deur hierdie stadiums te verstaan en hul strategieë aan te pas om by verbruikersverwagtinge en voorkeure te pas.